Wonderwerke vra nogal geloof vir die onmoontlike. Ek wonder partykeer wat steel ons geloof vir die onmoontlike om te kan gebeur. Wel, ek dink vrees of bekommernis is definitief een van die groot oorsake. 'N Negatiewe omgewing, negatiewe mense kan natuurlik ook 'n mens se geloof vir die onmoontlike laat verdwyn. En dan het die lewe se uitdagings op 'n manier om ons manier van dink te beïnvloed. So dat wanneer ons baie mislukkings, baie keer pyn ervaar, dan begin ons dink iets kan nie verander nie. Een van die belangrike goed wat 'n mens se geloof vir die onmoontlike ook steel, is wanneer ons nie gereeld aan ons geestelike lewe aandag gee nie. As ons byvoorbeeld nie gereeld met God gesels en gebed nie, as ons nie gereeld die Bybel lees nie, as ons nie gereeld gemeenskap van gelowiges beoefen nie, dan het geloof die geneigtheid om te kwyn. Toe Jesus se disippels sien dat hy 'n geestelik verseurde seun genees, en hierdie seun het dikwels in vuur en in water homself gegooi, toe het hulle vir Jesus gevra, maar hoekom kon hulle hom nie genees nie? Hoekom kan Jesus hom genees, maar hulle nie? En hoor Jesus se antwoord nou in Matteus 17 vers 20. Omdat julle geloof te klein is, sê hy vir hulle, dit verseker ek julle, as julle maar geloof het so groot soos 'n mosterdsaadjie, sal julle vir hierdie berg sê, gaan staan daar aan die kant en hy sal gaan. Niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Nou, 'n mosterdsaadjie simboliseer op in hierdie geval dan nou, dat 'n mens net 'n klein greintjie geloof hoef te hê. Geloof is vertroue in God. Selfs al het jy net 'n bietjie vertroue in God, verras God jou met wonders. In hierdie konteks vir Jesus vir sy disippels demonstreer hoe die koninkryk van God gebeur en hoe dit kan groei. En dit gebeur by enige iemand wat 'n bietjie glo, 'n bietjie vertrou en uiteindelik is dit 'n hele gemeenskap van gelowiges wat die wêreld kan verander. Een van die merkwaardige verhale wat ek al gelees het en ook sy goed gevolg het, is Nick Vujicic, 'n man wat sonder arms en bene gebore is. Jy kan dit maar net so in Google. Nadat hy na God gedraai het, is hy gevul met geloof en optimisme wat gemaak het dat hy juis verby sy beperkings kon kom en dit kon gebruik as 'n getuienis dat 'n mens 'n lewe van buitengewone aard kan beleef. Met ander woorde, dat die onmoontlike ook kan gebeur. En hy het al miljoene mense op hierdie manier geïnspireer. Die goeie nuus is, al voel dit vandag vir jou, jou geloof is so klein soos 'n mosterdsaadjie, God kan dit laat groei tot 'n boom, tot 'n koninkryk. God kan jou bietjie geloof vir die onmoontlike seën met die onmoontlike. Leef geïnspireerd.